julle weer eens welkom hier by die program Mense en Hul Stories met my Natasha Fiek op ons TV kanaal 462 elke donderdag om 7 uur. Altyd lekker om saam met julle te kuier, altyd lekker om te hoor watter stories is dit wat mense hier saam met ons kom deel. Dis ons mense en dit is ook ons stories. So vandag het ek die voorreg om hier 'n gas in die ateljee saam met my te kan hê en dit is Eslyn Kibedu. Hallo Eslyn, hoe gaan dit met jou? Hallo Tassa, hallo luisteraars. Ja, dit gaat goed. Genade van die Here wat my nog deurdra. Amen. Halleluja, ek is so excited. Amen. Bekassie, amen. Nee, amen. Ek is ook excited. So, ja, ek is ook excited luisteraars om Eslyn se storie ook te kan hoor. Nou Eslyn, hierdie is 'n program, dis mense en ons stories. Ek sê altyd ons mense, ons stories en ons elkeen het 'n storie. Altyd. Iemand kan nie sê maar Natasha, ek het niks om te vertel nie. Nee. Daar moet eers 'n storie wees om te vertel. En jy is vandag hier om jou storie te kom vertel. Vertel ons eers so 'n bietjie Eslyn, wie is Eslyn Kibedu? Waar kom jy vandaan? Waar het alles vir jou begin? Ek sê altyd verkeerd gaan. Waar het dinge vir jou begin draai? Vertel ons 'n bietjie van jouself. Ek kan sê ek is evangelis Eslyn Kibedu, gebore in die Parel die jaar 1975 in die agterstrate van Chicago, daar wat so die mekaar was. Ja. Ja, hy het my deurgedra dat ek is nog in die kant van die lewe, ek is vandag getroud, onder my eie dak. Amen. En goeie werk en dinge wat ek nog nooit in my lewe gehad het, ek is so genadig. Ja. As die Here vir ons, dis waarom ek vandag hier is. Ek kan deel my storie en hoe die Here my baie diep uitgehaal het. Ja, Eslyn, weet jy wat vir my so uitstaan? Jy sê die jaar wat jy gebore is. Wat beteken, ek is nie skaam oor hoe oud ek is nie. Nou ek sê altyd ons vroue is skaam om ons ouderdomme weg te gee en vir 'n mansmens om te sê, dit wys nie die Here het jou vrygemaak, is jy ouderdom of iets wat vir jou gaan teestaan nie. So jy sê vertel ons 'n bietjie waar het alles vir jou verkeerd gegaan? Om te begin, ja, ek is my ma en my pa is Moses, Joseph Lou, my ma is Katrina Kibedu, en getrou Katrina Lou, en ek dink die jaar 1982 toe ek skool toe gaan, had ek skool toe sal en in die tyd, en my pa was was 'n trokdrywer, en my pa was baie want hy was hy weg. Ja. En as hy terugkom eendag toe hy my ma gevang met 'n man, en my pa het my ma doodgemaak. Toe bly ek op En jy was hoeveel oud is men? Hoeveel oud is jy? Ek was 6 jaar oud, ek was op A, met so A wat daar nog nog geraak. Ja, graag as ek op A in Agrimark, wat hulle noem in die Parel, was eers Wipika, wat was so 'n plaas gewees, nou daar ons gebly. En vandag wat Agrimark is, daar ons gebly, en daar het my ma gesterwe, en ander vrou Maria Jordan, en wat 'n vriend was van my ma, het vir my en my broer sê, het vir ons twee as voorgesit vir ons gevat, en so my pa het gevangenis toe gegaan en hy gemaak dat sy vir ons gevat, en so dit daar en ek en my broer het gesien hoe ons maar wat gaan jy jou kop? Wat gaan jy jou kop is? Waar het jy jou kop gegaan? As so 'n jong seentjie. Sjoe, ek kan my nie indink nie. Wow, dit was hard en dit was seer, en daar ek en my broer het gesien hoe dat ons maar gesterwe het, en so, en ja, het aangegaan, en ek het skool gegaan, en ek het groot geraak in 'n Christelike huis, en dat sê op die ouderdom staan ek een toe gee ek my hart vir die Here, en ja, my lewe het so aangegaan, ek het sonnaskool geloop, en ek het sommer by die koor ook gesing, ek en my broer van eintlik, ek en my broer het gesing, maar en jy saamgetrek. Ja, die was saam, en hy was eintlik wat baie geloop het, ek was een wat huisdienste, enige oop deur was ek altyd daar, jeug, as ek alsaam en so en op die ouderdom van 12 jaar, en ek het geboks, ek het rugby gespeel, ek het asof ek 'n bokser gewees en so, en ja, baie van die, sal ek sê, van die ouders het my baie gesien, en baie gejaag en baie dinge, en op die hoërskool staan net 7 dae, begin my lewe heel anders, en toe vergeet ek, dis amper so, ek is meer met die Here nie. Ek is meer, ek het tyd vir die dinge van die Here nie. Ja, dis so boring. En hoekom
as ja, het laat die boring. wêreld ja, die wêreld sal net Die wêreld is raak my nou lekker en ek is net meer met sport te doen nie en ek kom ons dan in San 7 in die Orleans senior sekondêre skool daar en ek as ek uit die skool kom, dan sien ek altyd 'n span wat ek gesien het en ek wil altyd wie soos daai span. Maar aan die een kant ek altyd sien groot manne daar wat ons gebly het, Bosbokstraat het ek altyd gesien. Het ek hulle aangesien as modelle vir my. En vir my was hulle meer as regtig as modelle. Ek wil soos hulle gewees het en maar hulle was genoem, hy gang se naam was die Genuine Boys en hulle het ook nooit aangetrek en dit was hulle ding, hulle was genuine as en met tyd en toe ek ontmoet met die manne wat ek nou sien dat ek was saam met hulle is, maar ek wil eintlik jy wil ek soos hy man, groot man, as moet hulle groot is, met die kind is, om hulle dopgehou het, en so, en met tyd in San 7, dan het ek begin ook saam met hulle beweeg, toe sluit ek aan by die Ugly Americans, en dit was nou die mekaar school, maar ek het nou, soos hulle wat ons kom, hulle was ook so, hou van aantrek, en dis elke dag, dat ek ook ga dit naar die voormaak van my, maar ja, ek het maar, amper so begin druk. Ek wil ook aantrek soos hulle en sy was lief vir my en my broer. Sy was meer vir my en my broer as haar eie kinders. En so het sy vir ons begin laat aantrek en kyk jy, sy was nou gras op ons daar. Sy wil nou Levi, sy wil nou om in te pas, yes. Nou aanpas en so was my lewe en ek het ook begin aantrek. Maar ek het by my was oor die aantrek. Maar toe was nou in die gang is toe sien sy mys nou nie dat raak, by hulle gaan het oor kleer en toe gaan het nie meer oor kleer en gaan oor sy is in en sy kan nie uit en ek het so geglo dat ek is klaar in, so ek is nou en ek moet ook begin veel bewys jy moet nou steel en al die dinge doen en as 'n manier onder my nou veel, kyk jy moet nou die stam is nou vat as en bewys vir ons dat sy is Island en sy is nou American en haar is toe om American te is. En ja, wat die ander manier, ek moet begin om ook 'n mes dra, knipmesse en so het beweeg en ja, dit was afdelingsregtig en ek het gehoor met sondagskool met niks anders nie. Ek het gegaan met boks of rugby, hoekom ek het nog gepad vir die gang was nou my rugby en is bestaan en so ek sê die ou girl het nie so gesien en altyd as ek in huis kom ek is kyk jy trek hom is nou weer en as so en as ek uit is en nou kan ek nou nie my broek aftrek sy moet nou rol soos die ander verstaan en so daar was respek in huis was geestelik maar ek het nou verby die geestelike lewe en die ou girl het begin sien en die klom as 'n ding by hom en op 'n einde van die dag was dit Johanna saam met my huis bly en so en ek en hy het begin saam met die Americans loop en ons toe begin mense stiek en seer maak en dan kom ek met ons bewys en so bewys en ja, sy instaan het 7 jaar en ons begin ons twee en baie van die Americans ons het begin ook mense stiek en maar ons was soos in kyk jy ons was nou hoe sal ek sê beter as hulle is maar hulle was lank hulle ons wil wys maar ons kan beter as hulle is en dit het gemaak dat ons begin 'n straatbare manslag, ons begin toe weer moordsakke saamgevang en op 'n winkelstoep en sy kan ek gou vir vra Island, as jy nou daai sake vang, né? En jy so in die gang en jy vang nou daai sake, laat dit vir jou nou na 'n beter mens in die gang wêreld in. Ja, laat dit nou soos jy nou sê die rankings, laat dit vir jou nou jy's nog hard nou as jy nou daai sake agter jou naam het. Ja, dit gebeur toe met my dat ek ging nie meer op, ek worry nie meer baie van die Americans het begin al bang raak vir my die manier hoe ek dinge gedoen het en dan kom baie van hulle was nie so hulle was ook manne wat aantrek ook roof en maar doen hulle dinge die klein goedjies hulle doen hulle ding maar my ding was nou ek is American ek wil die vinnig laat wapper en ek wil sommer my eie span wil ek het en so en dit het gebeur met my en dat ek en die twee man wat ons sê wat tyd was met my tyd is nou een is hy sterwe Johanna is dood en die ander Jerome my lewe nog maar hy is ook al 'n groot man hy is ook al as hy sê hy is ook al uit mekaar en ek en my volk gehou het om so die span te gehou het
het ek gevang nie, nog nie gevangenis verbeteringsskool toe, ek is verbeteringsskool toe vermoord en strafbare manslag en ek was vir 2 jaar op Turkye en ek was op baie gevaarlike plek en daar ook en die skool se naam was nou Poorte Skool Verbeteringsskool en ek het gedink dat my lewe gaan verbeter. Ja, en ek is vir die 2 jaar dat ek gedink dit gaan verbeter, ek kom toe sien dat het lyk nog erger, ja. Is nog erger en het baie gevaarliker geraak en daar moes ek nog weer bewys en daar het ook my begin op bewys en ja, en ek het ook begin daar ook, wie was die vlag, hy sê man, ek gaan nie laat iemand oor my laat trap of oor my laat verstaan en dit is dinge wat gebeur het in my lewe en verbeteringsskool toe by 2 jaar en na die 2 jaar my terugkom en die ou girl het gedink, die klomp het sy lewe gaan die regte pad nou loop, ja. Toe ek kom toe sy uit die verbeteringsskool toe daar getrek uit Chicago uit met Nolia toe ek bly in as ek dink dit is 93 toe kom bly ek in Magnolia in Woonstelle City hierig en ja, na die verbeteringsskool toe het ek gesien, ja maar jy moet maar gevangenis, jy moet erom toe gaan en dat het gebeur in sake, moordsake op 'n sake en met tyd het ons kyk soos 'n mes het te min geraak vir ons en wat jy geglo mee in die messe en so maar nou jy weet mos hoe dat die lewe toe begin sy's gelink op die verbeteringsskool met baie ander plekke sit soms ek wat ook American was en so het ek vriende gehad van die ELC's gehad en ek het vriende gehad van Menenberg en die Strand, Somerset, Makassar en so my vriende en toe hulle van die verbeteringsskool het nog gekyk nou waar hy het gemaak het dit nog op 'n ander level en hy is manne wat gekom het by my Island ons het kans speel en hy is wat die ding wat gebeur ons het begin en so dis begin beweeg ELC's en so gaan en hy het ek nog geen met baie in direksie ek wil nou baie van die vriende was al in drugs want ek het nie so baie in die drugs was my mindset was nie drugs my mindset was nou om 'n muur te bou en dit was om hoor ek dink 1995 en 1994 het ons begin gunskate ek begin nou hele paar guns toe kan die manne uitsit maar ek sy moet nou self eers bewys en dit is wat ek gedoen het ek moes uitgegaan het dat hulle kan sien dat jy dit moet gedoen en dat het gedoen en so te begin is skiet Chicago die mekaar skiet so word sy gebruik Wellington, Cairo ons maak oral maak ons die mekaar ek moet weet hier is nou 'n gang met die naam van Americans en dit het gebeur en het nou vriende van die ELC's en dat het gemaak en so gaan dit en ek het ook begin aan patterns en dagga en dit het begin ek het meer begin met drugs gebruik sê jy wat hype en kom ek maar so kyk jy voor ons 'n ding gaan doen dan moet jy nou drink en drugs en dit maak jou mos die mekaar en so dit het gemaak het ek sake gevang en dit gemaak een van die manne saam met gevangenes toe en ons stroom toe en toe was haar kom toe dink ek mos nou ek is die ou ek is American jong man nou sy ding is nou dat ons het op die dosie gevangenis ek in die gevangenis kom dat toe is nou mense wat ook nou vir jou ken en almal hulle weet nou alles van jou toe ek kom in die plek dat seker jy ek's American jong en ek sê op myself en ek sê die wat saam is ons laat hulle moet ook weet ons is Americans staan ze maar daar word ook krag ingetrek staan daar toe COVID ek het gehoor van 26, 27 en 28 en baie van die gangs van die tronkgevangenes so bende was 26 en 27 was het gewees dit was so om ons moet vir hom gryp en ek het myself ook gesê reg ek wil my eie 26 dan is en kom ek wil ook mos nog geld kyk en dit was my lewe ek wil geld kyk en ja toe het ek aan in die bende wat sy toe omdat hulle my gesien om te gebied en so in die 27 was meer op my omdat hulle by my gedoen omdat ons baie meer ook bloedslag om baie lief om mense te skiet om mense te skiet en so en dit alles was 'n gruwel in die oë van die Here so ek het ook nie meer rekenskap gehou maar as dit in 'n Christelike huis en 'n Christelike huis groot geraak het nou jou mindset sy dink nie meer in jou geestelike lewe was en so nadat ek geleer was
in standaard 1, standaard 2, het ek opgestaan in die huis van die Here, ek kon ook gegroet het in die naam van die Here Jesus, maar dit is, het ek vergiet, en so en dan kom sy, is my nou in die nommer, en is in Amerika, en dink jy Eslyn, dink jy dat dit wat met jou ma gebeur het ook 'n gedeelte daarvan gehad dat jy daar. Ja, dit is 'n hele effek. Want jy weet sommige kere wil jy ontslaa raak van jou pyn en vra en al daai klomp goed en as jy sommige kere mos nie daarmee deel nie, dan kom jy mos op 'n ander manier uit en dit vat jou in 'n ander rigting. So dink jy dit kan deel gewees het ook daarvan dat jy miskien weggehardloop het, kan jy net seker maar so sê van die realiteit van wat gebeur het en miskien daar in die gangsterisme in betrokke geraak. Dit was wat vir my, altyd my broer, ek kan altyd vir hom en ek kom sê dit, mis hy nie man, hy kan nie so lekker sy ma, kom hy was 3 jaar oud, hy kan nie so alles onthou nie, maar ek was so, ek het gewoon onthou, ek het gesien hoe die bloed daar, ek het gesien hoe my pa getrap het, gestiek, gekap het en so, en as dit, het hy effect gehad op my, en het hy effect gehad op my broer, en die tyd toe my ma daar lee, toe my tyd geleer, sy is dood, hy wil tyd staan, en ek het hom teruggehou, en ek het hom gehou, en die polisie daar gekom, die mense het gebel daar, en die polisie het gekom, paar dae gewag, en so het my pa gevangenis toe, en ja, so, ek het eintlik 'n paar figuur gehad, dus dan was eintlik 'n paar, my pa was van klomp jare weg van Oorsag, en ja, hy het, toe hy terug uitkom, dus Oorsag groot, en hy is in die kant van Kraaifontein, by my ankel, en ja, ons het nooit daar soveel gedink, van my pa en familie en so nie, was daar, en ja, hy het gemaakt, ons het my ma gemis, ek veral ek het haar gemis, maar sy groei het uit. Ja. Maar dan bly nog altyd uit die plek, dan bly nog altyd, jy doen al die goed om te vergeet, maar ek dink wanneer mense sommige kere stil sit, net dan kom die tye, wat ek net daar kom en dan doen jy miskien nou weer iets net om weer te vergeet. Dit is tye keer as dit en anders, as ek so besig raak met dinge om mense sê te maak, dat hy self dit want jy sien die voor jou nog afspeel. Mense was verreed, my broer was ook niet zo verreed, en so en ja, maar... En is waar het alles vir jou dan nou tot op 'n keerpunt gekom? Kyk die woord van, kyk die Here sê mos, ek was daar, wat die Here gesê, tot die 2 nie verder nie, nou het jy nog genoeg jou goed gedoen, so nou sit nou my pad, waar het alles vir jou verander, waar het hy turnaround vir jou? Die Here is vir my baie goed. Ja, ek dink die jaar 2008, ek dink 2004 toen nog met Tik ook moes doen, en Tik het op my lewe oorgevat, en kyk jy, hy het jou, as jy hulle allemaal so begin te tik, en dan kyk jy die mense, hulle dink jy meer van mekaar, even ook gangsterbroers, hulle dink jy van mekaar, so ons jou broers, allemaal soos in ons lees die mekaar, so ek dink jy meer aan jou, en sy dink jy meer aan my nie, en die mense rondom jou familie dink waar ek jy meer aan jou nie, en ek het toen nog eindelijk by familie, op hy stadium gewees, ek is op een van die dag, ek het uit die huis gegaan, kyk Maria, sy was 'n vrou so, ek het gehoor, hoe bid sy van my, hoe sy gebid van my, dat ek kan onthou al die pad, dat sy het gebid, Here, as U net vir Cedric en vir Eslyn, kan net hou, tot hulle op hulle eie kant is, op hulle groot kant is, en ek kan iemand van my wegvat, en ek dink, ek was, 21, 22, die jaar 1997, 98, ek dink 98, dan toe sterwe sy, en I'm lost, ek was nou is ek verloren, en ek het toen een moeder vergeet, so was Maria was van my, en vir Cedric was vir sy moeder, en die resiele daar, en nou was het nog erger, verstaan, en toe ek in die gevangenis was, sy was daar vir my, sy het my weggestiek, by baie dinge, is my weggestiek en so, haar gebede, die ding is die gebede, het gemaakt, en is gebed, wat jy vandag komt te verstaan, ja, Tik, het ek nou 'n meisie gehad ook al, ek het 'n meisie voor, dit is nou klomp meisies gehad, ek moet nie standvastige meisie gehad, jy verstaan, maar daar was 'n meisie wat ek ook 3 kinders gehad het by, en ja, ek het ook gesmokkel, en ja, dat, met tyd, toe ek my nou Tik, en ja, allemaal het begin vir jou verstoot, kinders se ma verstoot jou, because is my net mekaar, en ek is weg van hulle af, so,
Ek is nie meer onder 'n dakkie, maar gelukkig daar was 'n vrou met 'n bolla, se kamer wat altyd oop was en wat altyd 'n hart was oop vir my en so en ek het by haar gebly en een dag toe kom hy nou van Eugene Williams, was ook 'n ou Amerikaan en hy was by die Here en so en hy kom op my pad en hy sê vir my, Israel was nie eendag saam met my kyk toe gaan nie. Ek het nog gesê ja, ek gaan kom ek sal, maar ek het toe nie gekom nie en so. En op die tyd toe ek al begin op die straat te beweeg. En kyk is 'n positiewe persoon wat tik kan jou hou maar maar net die hand van die Here was op my. Ek het nog begin soos baie jongens vandag loop met 'n waantjie en hulle moet nog gaan loop vir baie dinge wat hulle moes gaan doen. Ja, maar nou wat gebeur is dat ek is op die strate en hy sê hulle man, ek kan kom in met die Israel. As ek die eendag saam met my kind toe gaan. En ek sê vir hom, ek gaan maar donderdag saam met jou. As jy 'n keer besig is, hy sê donderdag. En hy sê my, ek gaan vir jou kom help. Hy van my waar as hy sê vir hom, ek is in Kaspalistraat, hy is in Smarty Town. En hy gaan kyk of ek daar is die donderdag aankom, ja. Maar weet hy nie, ek slaap nie in 'n huisie, ek slaap agter in 'n jaar, was daar as ek in 'n jaar met 'n kussie, met klere. En so en hy vra my waar is hy? Ek sê hom ek is agter in 'n jaar, en hy sê kom aan. Kom wys my, ek gaan saam. En hy gaan saam met my agterom en hy sê my broer, bring my kussie sommer saam. En hy vat my saam met hom. En ja, ek is saam met hom en avonds vra my waar is die kar was en as ek sê nee, ek is altyd by 'n bolla, maar meer van die tyd as ek nie meer by die my kamer, ek wil hoekom sy wil mos nou sy wil beweeg. En hy het gemaak dat hy sê my kom maar wat goed doen en ons kom by 'n bolla en 'n bolla sê ek nou kom sy na 'n maand, 'n paar maande, maar sy sê hoekom wat sê ek is maar kom jy op plek is nou al by daar en al by daai vrou se hart was daar en die Here was ook vir my en die kamer was daar vir my en ja, die Here was goed en hy vat my dieselfde aan wat hy saam met my en ek sit agter in die kerk en ek kom hier voor te sit. So die meer keer begin ek begin beweeg vorentoe ek meer begin beweeg en ek sien as die ry is vol maar ek gaan sit. Ek dink ek gaan daar plat sit voor en dan kom en nou iets die gees van die Here ek kom met ek sit plat en ja en die prediker is nog so besig en dan sê ek dink hy is verlore sê dis reg op wat ek dink en so en sien ek joh my is verlore dis waar wat die man preek en ek gaan op my knieë soos hy nog besig was om te preek het ek op my knieë en hy surrender en ek sê van die dag af is ek weer geraak en drugs, gangsterism. Kyk jy met daar so ek interesseer my nie meer in my verlede. Ja, hy sê jaar wat ek begin om die Here te dien. En in die jaar 2014 en het ek so weer so kom die vyand weer en ek raak afvallig, maar in die tyd weer eens en ja, die Here my weer opgelig en in die kerk het ek ontmoet met 'n susterkerel en sy is by die Elsies en ek dink die Here het as ek gestuur op die pad en ek het in die huis van die Here het die Here my vrou gesien. Nou is ek 6 jaar getroud. Ons is vandag. Ons het gebly in daai selfde kamertjie. In daai selfde kamertjie. Vandag het ek die Here is hy amazing man. Ek het vandag my eie 5 huis. En so onder my eie dak en werk by Pewe Gimnasium Hoërskool. En so by hy sportskool. Ja, ek werk daar by as 3 koshuise. Nou werk op die groot bevallende hoof koshuis. Ja, nou dis wat jy kan doen. Ek het eers in my CV nie, ek het gewerk by Tiger Brands eers. En ek het gewerk by Ensign. En die Bybel leer my as sy nie werk, kan sy eet. En dis wat jy kan doen in my lewe. En ek bestuur die terrein van McFarlane, van die koshuis van die gimnasium. Ek is 'n trainier en ek is in beheer van die terrein. Wat kan jy vandag sê? Ek hoor jou hele storie en ek weet, ek weet jy is aan alles geraak het. Ek weet dit. Ek weet daar's nog so baie wat jy met ek weet daar's nog so baie wat jy met ons
kan deel. En ek weet op 'n latere stadium kan ons miskien weer vir jou inlaat kom dat jy nog weer verder vir ons kan vertel van jou storie. Maar in vandag se lewe ek het persoonlik 'n broer wat gesterf het 7 jaar gelede. Vandag sien ons en my hart gaan altyd uit. My hart gaan altyd uit. Ek sê of dit 'n gangster is of wie dit is, my hart gaan uit want ek sê dis iemand se broer, dis iemand se pa, dis iemand se neef, dis iemand se oom wat daar lê. En die Here het 'n behaag in hom in. Die Here het 'n behaag in sy siel in. En dit is wat altyd vir my so tref want ek dink altyd dis iemand se seun, iemand se broer. Vandag sit hier miskien iemand wat ingeskakel is. Ek voel dit in my gees, ek sien in my gees, hy sit op die couch met sy ma, hy sit ingeskakel wat diep in gangster is en verval het. Wat die weet hoe om uit te kom. Ja, die loop fit, hy wat sê ek kan nie, ek kan nie. Ek kom maar, ek weet nie hoe nie. Wat kan jy vandag vir daai een sê wat ingeskakel is? Ja, ek kan wel sê wat ek persoonlik sê dat ja, die Here het 'n behaag in jou lewe. En die loop fit kan verbygaan. Die priester, hy gaan verby, maar die barmhartige Samaritaan het nie een keer gedink om verby te gaan, omdat hy weet, hy moet jou optel, dat hy moet jou besorg, hy moet ook besorg vir jou, hy moet weet dat hy gesond is, dan moet hy ook kan op uitgaan en sê dat so sê die Here van die Weeskade. Ja, dat is wat die Here gedoen het in my lewe, vasgevang in tik en drugs, en diende bedrywighede wat ek gesien het, dit is nie 'n toekoms nie, maar eer die Here bedag as dat lewe in Christus en dat Christus vir my die toekoms is en dat hy alles is vir my. En dat hy op pad langs gekom het. Hy het my pad gekom, prys die Here, hy het my opgerig, prys die naam van die Here, dat geordeinde evangelis, dis wat die Here kan doen. Die Here maak van 'n niks maak die Here iets, van 'n gangster maak evangelis, van 'n gangster kan hy 'n pastoor maak, van 'n gangster kan hy baie doen. Amen, so, amen. Die Christus kan sy baie dinge doen. En soos hy lied sê, roep net sy naam. Halleluja. Roep net sy naam, roep net sy naam. Miskien weet daai persoon nie hoe om te bid nie. Miskien sê die teks, ek was nog nooit in 'n kerkie, of ek was so lank in 'n kerk, ek weet nie hoe om te bid nie. Die woord sê roep net sy naam. En vandag wil ek vra aan evangelis, wat vir daai een wat ingeskakel is, wat miskien voel vandag, ek wil my hart vir die ons kan nie net die saak net so los nie. Amen. Ons kan dit nie net so los nie. Want daar sit ene wat vandag bereid was deur jou getuienis. Wat sê Natasha, ek kan nie meer nie. Ek het in dwelms geval. Ek het in gangsterisme geval. Maar ek weet nie hoe om uit te kom nie. Ek voel soos een wat verdrink is, net my arm of my hand wat nog uitsteek hierso. Wat vir daai een wat vandag na hierdie program luister, wat miskien sy saak in sy hart met die Here wil hê. Amen. Here is groot, Yes, Lord. U is gedig, U is almagtig, Here. U het geluister na die getuienis en ek vertrou en ek glo, halleluja, dat U iemand se hart sal bereik. Ek bid Here Jesus gister dat die persoon vandag sal aanraak. Here, ek bid dat U elke gangster mag dat U verbreek. Here, elke Goliat gees dat U dit verbreek in die naam van Jesus. Elke dwelmgees, U verbreek dit in die naam van Jesus. Elke tikgees, Here, U verbreek dit in die naam van Jesus. Ek bid Here dat elke gebroke hart dat U sal herstel vandag in die naam van Jesus, Here. Ek eer U omdat ek weet U is 'n God, halleluja, van nabye deur U, halleluja, die lewendige en waaragtige skepper van hemel en aarde, Here. Was nie by U nie, kon ons nie hier gewees het nie, Here, maar ek bid dat U hulle sal bereik in Jesus naam. En baie dank sê ons. Amen. Amen. Baie dankie, Eslyn. Mag die Here jou ryklik sê. Dankie dat jy jou tyd afgestaan het om jou stories saam met ons te kom deel. Baie dankie. Amen. Dit was dan nou mense nog stories hier saam met my Natasha Fiek op ons TV kanaal 462. En onthou, as jy baie graag hierdie program wil borg, stuur vir ons 'n program, stuur vir ons 'n boodskap en ook vertel jou vriende, vertel jou familie van mense nog stories hier op ons TV kanaal 462. Tot volgende keer. Totsiens. Amen.